Dit is Vrydagoggend, die 10de April. Lekker om jou te mag groet in die mooie naam van ons Here Jesus Christus. Ons gaan vanoggend aan rondom die tema innerlike genesing van jou hartseer. Gister het ons mekaar daarop gewys dat 'n mens in jou tye van hartseer steeds jou kontak met die Here wil behou en nie van hom af wegvlug nie. Vanoggend wil ons mekaar daarop wys dat 'n mens in tye van jou hartseer nie moet ophou om met jouself te praat nie. Herinner jouself voortdurend daaraan dat die lewe voortgaan en dat alles nie verlore is en tot niet is nie. Daar is lig en daar's hoop vorentoe op die pad. Hoekom? Want die Here is altyd daar vir jou. En in jou vertroue en geloof glo jy dat hy sal sorg dat alles goed sal afloop en reg sal uitwerk. Want ons hou mos vas aan Romeine 8 vers 28, vir die wat die Here liefhet, laat hy alles ten goeie meewerk. Daarom sê ons, positiewe alleenspraak is eintlik baie belangrik vir die genesing van die hart. Maar laat toe dat die Heilige Gees hierdie positiewe alleenspraak in jou voorgaan. Dan moenie te lank aan jou hartseer vashou nie. Dit is normaal om dit 'n tyd lank te belewe, maar dit is baie nadelig om dit te lank te vertroetel. As 'n mens in jou hartseer vasklou, gaan jy jou ore en jou hart vir alle troos sluit en gaan jy positiewe gevoelens probeer uitblokkeer. Jy gaan jou hartseer kunsmatig aan die gang hou met negatiewe gedagtes en herinneringe. Verder, ons is daar om mekaar te vertroos en te bemoedig. Laat ons dit dan so vir mekaar doen. Ons kan baie teksverse uit die Bybel haal wat ons vir mekaar kan gebruik om daardeur mekaar se seer en hartseer te verlig. Soos byvoorbeeld, ons kan vir mekaar bid. Ons kan met deernis en jammerte mekaar vashou. Ons moet hierdie troos vir mekaar gee en bereid wees om dit ook van mekaar te ontvang. Dit klink nie vir ons belangrik nie, maar ons het hierdie troos van mekaar baie nodig. Daarom gee die Here Jesus ook vir ons broers en susters wat lief is vir ons en waarvoor ons kan lief wees, sodat ons mekaar in tye van hartseer kan bemoedig, kan versterk, kan vashou, kan troos. Geliefdes, mag dit dan ook vir jou op hierdie hartseer moment in jou lewe iets beteken as jy na hierdie woorde luister. En dit is, die Here is altyd by jou. Jy's nooit alleen nie. En as jy alleen voel, gaan klop aan. Daar by die kerk, by die Bybelstudiegroep, by medegelowiges, want die Here maak jou deel van 'n liggaam. En daai liggaam het 'n opdrag om na jou om te sien, om jou ook te vertroos en met nuwe hoop te vul. In Jesus se naam bely ons dit, glo ons dit en verklaar ons dit oor mekaar se lewens. Amen.